Namens die Sinnewil Polisie wil ons dankie sê vir die gemeenskap, vir die goeie samenwerking, die suksesse, ook vir die GPF, Sinnewil GPF, vir hulle bystand, hulle ondersteuning, hulle saamwerk, die bekamping van misdaad, ook Sinnewil Krisissentrum, vir hulle bystand, hulle ondersteuning, om van hierdie gemeenskap, hierdie omgewing, 'n wenplek te maak. Dankie vir alles en 'n goeie jaar vir almal.